Nie. Maar my punt is net soos elke liedjie wat daar geskryf was in die Afrikaanse beweging, as ek dit so kan sê, het 'n doel gehad. 'n Sokkie musiek se doel is Wat die hel is die doel van oorwurm? Ek gaan nou dood eerlik met jou wees, jy kan nie vir my 'n enkele goeie rede gee vir oorwurm of hop op spinnekop nie. Hop op spinnekop. Behalwe Ja. om die lewende wit waks uit helfte van hierdie land se populasie uit te Jy kan nie sê irriteer. helfte nie. Ek was by In die Bos hierdie jaar gewees en wat het gebeur? Hulle het hop op spinnekop vinnig gesing, gespeel en omtrent die hele crowd het saam gesing. Want die helfte van daai mense is so weg onder die invloed van alkohol. Ek seker daarvan as ek dronk raak, gaan ek ook hop op spinnekop. Jy weet, dis Maar, crazy. Maar tog het jy op dit gehop, het jy nie? Nee, ek is nog nie So dronk die nie. liedjie. Nee, ek gaan maar elke jy keer was na die DJ toe. Was Maar, jy? nee. Dis wat ek En gedink maar ek het. het dit gesing. En dit wys jy. Ek is jammer om te hoor jou musieksmaak het so agteruit Nee. gegaan. Dit beteken nie my musieksmaak het agteruit gegaan nie. Dit beteken net daar's tye en plek wat iets eintlik goed is en wat 'n hop op spinnekop partykeer net eenvoudig nie te bad is nie.